Joggie Kotze van Tabazimbi is nie jou alledaagse NG Kerk dominee nie. Wanneer hy nie agter die preekstoel staan nie, tower hy skrootwerf materiaal om in ongelooflike kunswerke. Pieter het kerk in kuns gaan klets. Hy is gebore en getoe saam met 5 ander sibbe hier op Tabazimbi, waar hy vandag steeds woon. Na skool studeer hy teologie en keer hy terug na sy geboortedorp. Maar sy ma het 'n kunstigheid in haar are gehad, wat hy duidelik geërf het. Hoe het dit vir jou gekom dat jy op teologie as rigting besluit het? Ek onthou ek was so in standaard 8 gewees, graad 10. Toe het ek my pa eendag gebel te sê ek vir hom, ek weet nou wat ek gaan doen. En dit was nadat ek een pauze in die beroepsleiding klas gaan kyk het, wat kan jy gaan swat sonder wiskunde? En ek het gesien, dominee is een van daai dinge. Maar ek dink ook maar, dit is maar hoe die Here ook werk. Joggie, in jou kunstsinnigheid, waar kom dit vandaan? My ma is baie kunstig. En het was altyd besig met een of ander iets. Of te skilder, of naaldwerk, een of ander naaldwerk ding. En eintlik van 'n jong ouderdom af het ek dinge gemaak. En ek onthou spesifiek, my pa kan nou nog my spot altyd oor 'n gedig wat ek geskryf het. En toe het ek onderaan geskryf uit eie brein. Toe was ek seker so 5 of 6 jaar oud gewees. So dit was maar nog altyd daar en ek het myself besig gehou met verskillende dinge, glaswerk, skildergoeders. Maar dit was net vir my altyd asof daar, dit is nie heeltemal ek nie. En met die metaalwerk het ek regtig nou gevind wat ek dink ek bedoel was om te doen ook. Saam met dit was jy daarom ook nog altyd 'n redelike tegnies aangelede ou ook. Jy weet, het jy nie op 'n stadium ook 'n fabriek gehad? Ja. Eintlik my liefde vir metaal en yster kom eintlik van my kinderdae af al. Op die plaas waar ons groot geword het, was 'n ou saagmeule gewees. So my boetie wat net jonger as ek is, Gerard, dit was vir my altyd ongelooflik vir my en hom om na skool in die middag 'n klomp spanners van my pa in 'n lemoensakkie te gooi en dan het ons gestap en daai masjiene gaan uitmekaar uithaal. Die swys het ek maar myself aangeleer. Ek het gekyk toe my mense wat ons het toerusting vir boere vervaardig, hoe hulle geswys het en toe het ek myself maar leer swys. Die eerste kunswerk wat hy met sy swysmasjien geskep het, is 'n bulkop, tot vandag toe nog een van sy gunstelinge. Ek het so in Februarie, Maart verlede jaar, nadat ek op Facebook 'n werk gesien het wat 'n ou gemaak het, 'n bil. En ek besluit toe, ek wil graag so iets bou. En toe ek halfpad is, toe besef ek maar, ek gaan dit reg kry. Toe ek klaar is, toe was dit vir my soos in, wow, ek kan dit eintlik nie, self nie glo, dat dit is wat ek gemaak het. Aileen het toe daar aangekom en toe sy die bil sien, toe sê sy, maar jy moet hierdie goed verkoop. En van daar af het dit halve 'n hobby geword wat 'n werk geword het. September verlede jaar word sy droom om 'n permanente spasie te hê om sy werk te vertoon bewaarheid. 'N galery van sy eie waar sy vrou Aileen 'n sleutelrol speel. Ek is betrokke by Joggie se bemarking. So hy maak dit goed en ek moet sorg dat dit verkoop word. Dit is iets besonders. Hy soek nogal heeltyd idees op die internet en as hy dan in die skrootwerf gaan, weet dan sien hy verskillende tipe eisters en dan sal hy 'n hele nuwe ding bou. So, hoe weet jy dan nou spesifiek watse stukke afvalmateriaal jy moet kry? Of vang jy hom maar met die oog en sien jy nie hierdie een gaan werk of die ene dalk later? Ja, ek dink dit is baie meer is baie keer meer 'n ding van later. Ons is baie bevoorreg om 'n baie groot skrootwerf hier op Tabazimbi te hê van die myne. En wat dit ook maak dat ons unieke skroot kry. Jy sien 'n mooi stuk yster en ander kere sien jy 'n stuk wat jy kan afsny. En dan bera ek dit maar. En as ek dan eendag besig is, dan hoop ek maar ek onthou ek het dit. Jy het nie noodwendig 'n presiese idee hoe dit gaan lyk as jy klaar is nie. En soos wat jy aangaan, kry jy maar 'n dingetjie hierso en 'n dingetjie daarso en jy maak jou kunswerk daai uit op. Ek is baie gelukkig om 4 baie betroubare manne te hê wat my bystaan. Sodat ek kan aangaan met my kunswerk. So wat sê jy reken as jou niche of jou genre waarop jy wil fokus met jou kunswerk of tans fokus? Ek hou baie meer van die kontemporêre werke wat baie meer abstrakt is, maar aan die einde van die dag die beste verkopers is ongelukkig ook waarop 'n mens baie moet fokus en dit is maar soos jou die skaakstelle
en dan die motorfietsen en trekkers. Een of twee koffietafels en so wat ek ook nou al raak gesien het so met die oog. Ja, nee, ek sal baie graag in die toekoms baie meer ook wil meubels te ontwerp en te maak, maar wat toch nog een baie sterk kunsttrek in hulle het en nie net soos nog 'n tafel lyk. Nog 'n tafel lyk nie. Hoor jy, jy het onlangs ook 'n uitstalling gehad met van jou werk? Ja, ek het by die Artbox in Pretoria het ek my eerste kunsuitstalling gehou en dit het ongelooflik goed gegaan en my werk is baie goed ontvang, waaroor ek baie dankbaar is. Oor die algemeen, wat is mense se indruk? Wat dink hulle van jou werk? Peter, dit is my ongelooflik as ek, ons het 'n stalletjie by die boeremark in Pretoria en dit is my altyd ongelooflik as mense daar instap, hulle reaksie van verbaasheid oor dit wat jy gebruik om iets te maak. Wat sê vat het jou om een typische beeld te maak? Kyk, een beeld soos die kroebel waarin ek nou werk, dink ek, gaan my omtrent 3 weke vat. Maar ek werk nooit aan net een ding nie. Ek het vir my kies vir myself, sê nou maar 3 dinge waarmee ek myself gaan besig hou. Ek het deel wat van Joggie se kunswerke het ek al gekoop, want ek het 'n koffiewinkel gehad waarvan sy kunswerke is. En as jy vir my 'n blank check, as dit nog werk vandag, my kan gee, sal ek 'n paar van die trekkers vat, want dit praat met my plaashart. Hy het my so 'n bietjie meubels al vir my lodge, weet so 'n bietjie 'n kroegtoonbank en 'n paar stoele en tafels en goeders. Dis maar wat hy vir my maak en weet jy wat, ja, dit is lekker boerekuns wat ek van hou. As ek dit goed daar sien lê, verstaan ek glad nie hoe hy dit regkry om hulle so aan mekaar sit nie, maar as hy daar klaar sit, is vir my baie mooi. In kort, hoe sal jy Joggie opsom? Jog, die eerste woord wat ek van Joggie gehoor het, of die eerste sin was, is omtrent 12 jaar terug, wat 'n vriendin van my, Corine, vir my gesê het, het jy al gehoor van Joggie Kotze? Dis 'n man met 'n plan. Hy was eintlik eerst my dominee voordat hy vir my begin kunswerke maak het. So ek moet vir jou sê, ek ken hem nou 'n bietjie op 'n ander vlak, en ek dink vandat hy met die kunswerke begin het, het daar definitief iets in sy lewe ook gebeur. Jy weet, mense, ek wil nie sê hy preek beter Sondag nie, maar daar is definitief, jy kan sien, die man is baie gelukkiger en jy sien dit duidelik, en ek moet vir jou sê, hy beteken ongelooflik baie vir ons as boeregemeenskap en gemeenskap van Tabazimbi. Ek weet, baie mense sê iemand is 'n goeie mens, maar hy is regtig 'n goeie mens, hy het 'n goeie hart, baie omgee vir mense, sy gemeentelede, vir die gemeenskap, sy kinders en 'n baie liefdevolle mens. Jy het 2 passies, die teologie aan die een kant, die kuns aan die ander kant. Kry jy op 'n manier 'n plek waar die 2 by mekaar kom vir jou? Vir my is die hele evangelie is gebaseer op 2de kanse. En dit is maar presies wat my kuns doen, is om dinge te vat wat mense weggegooi het, haal jy dit uit en jy gee 2de lewe en 2de kans daaraan. En ek dink nogal graag is dit wat ek met my kuns ook, die boodskap wat ek vir mense wil uitdra. Daar is beslis iets wat 'n dominee en 'n kunstenaar in gemeen het. 'N werklike rou passie van 'n roeping van iets wat van binne afkom. Mag Joggie se boodskap deur kuns sommer nog baie mense bereik.